Efesiërs hoofstuk 6, ons lees daar vanaf die 10de vers. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle tot die stryd tot die einde gevoer het, nog op julle pos kan bly. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas, en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die Gees, dit is die woord van God. Doen dit alles bidend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Bid ook vir my, dat wanneer ek preek, God my die woorde kan gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeye. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is. Tot sover ons skriflesing en ons teksverse vanmôre vind ons in vers 10 en 11. Soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslae van die duiwel. Tot sover ons skriflesing vanmôre. Ek wil vanmôre eerstens praat met Hanko wat belydenis van geloof aflê. En dit is mos 'n hoogtepunt om belydenis van geloof af te lê. Want daar lê 'n hele paar jare van sondagskool, ou taal of katedese skool agter die blad. En nou maak jy klaar daarmee. Maar nou wil ek ook vir jou sê dat die eindfluitjie het nog nie geblaas nie. Want dit is ongelukkig so dat baie katkisante dink wat belydenis van geloof aflê, dis nou die einde van die inspanning. Miskien kan ons die skyfie wys daarso, net om dit uit te beeld. Jy sien daarso op die skyfie, dat baie van ons kinders en jong mense dink, dat as jy nou begin met jou sondagskool, dan is dit nou die wegspring, en dan die inspanning so met die katedese, en as jy belydenis van geloof afgelê het, dan is jy nou by die wenpaal, en dan kan jy maar rustig ontspan, en dan hoef jy eintlik niks te doen nie, want jy mos klaar jouself aangespan. Maar dit is nie wat die Bybel vir ons sê nie. Die Bybel sê vir ons, ons oefen maar net, en ons word toegerus so met ons katedese, en as jy belydenis van geloof aflê, is jy eintlik by die wegspring. Dan lê die wedloop nog vir jou voor. En daarom is ons eers by die wenpaal die dag as ons sterf. Nou hierdie ding kry ons nogal baie maal by ons matrikulante. Ek is nou al jare in die bediening, amper 40 jaar, en ek sien dit maar by gemeente vir gemeente, dat na belydenisaflegging is hulle weg. Julle ken mos die grappie van die gemeente waar daar vleermuise was. In my vorige gemeente was ook vleermuise in die dak. En die kerkraad het baie mense uitgekry om die vleermuise weg te kry. Maar niemand kon die vleermuise wegkry nie. Toe sê die oom Koster vir die kerkraad, gee my net 3 maande kans, dan sal die vleermuise weg wees. En na 3 maande was daar geen enkele vleermuis in daai kerkgebou gewees nie.
En hulle vra toe vir die koster, nou wat het jy nou gedoen met hierdie vleermuise? Hy sê, baie maklik. Ek het hulle gekatkiseer, hulle het belydenis van geloof afgelê, en toe is hulle weg. Nou, ek hoop nie dit is so, ook in hierdie geval nie. Want die Bybel sê vir ons baie duidelik, dat die wedloop lê nog voor. Jy het pas net weggespring vir die wedloop. En vanmôre as ons weer luister na daardie 4 vrae, dan sal julle sien, dat daai 4 vrae sê eintlik, jy kan nie die tuig neerlê nie, en miskien sal dit ook goed wees as die gemeente dit ook vanmôre hoor, want jare gelede het ek self ook op daardie vrae geantwoord. Maar nou weet u mos ook, dat 'n katkisant kan baie maal met die mooiste gesindheid en met die beste bedoelings positief antwoord op daardie vraag en sê, ek wil myself gee vir die Here. En daar's mooi bedoelings daarbey betrokke. Maar ons moet ook met ons vyand rekening hou. Want in hierdie gedeelte word daar gesê dat ons stryd is eintlik nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is eintlik teen die bose magte in die lug, die duiwel. En hy wil graag hê dat as mense mooi beloftes aflê, dat hulle glad nie eers gehoor gee daaraan nie. Hy wil twyfel saai eintlik in mense se gemoed. En daarom wil ek vanmôre ook sê dat die enigste iets wat ons kan doen teen die aanval van die duiwel is om die wapenrusting aan te trek wat God ons gee. Want die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. En ek het jare in 'n gemeente gebly wat by die Kreerwiltuin is. En sal iemand vanmôre in hierdie gemeente kan sien om 'n leeu met sy kaal hande aan te pak? Dink jy soek jou ondergang as jy dit doen, is dit nie so nie. En nou sê die Here vir ons, as julle hierdie brullende leeu aanvat, moet jy dit doen met die wapenrusting wat ek vir jou gegee het. En as ons kyk na Efesiërs 6, veral daar vers 14 tot 17, sien ons dat God het vir ons eintlik 'n hele arsenaal van wapenrusting gegee. En sê vir ons eintlik dat jy moet 'n soldaat wees vir die Here. En jy moet bereid wees om die stryd te voer met die wapenrusting wat God gee. En daarom is ons tema dan vanmôre ook, jy word opgeroep om 'n soldaat vir Jesus te wees. Nou as soldaat gaan ons kyk na 2 stelle wapens wat gebruik is in die tyd van die Bybel, in die soldate van daardie tyd. Die een is verdedigingswapens en die ander is aanvalswapens. En gaan ons net eers kyk na die verdedigingswapens. Die eerste verdedigingswapen waarvan daar gepraat word in die gedeelte is die waarheid as gordel. Nou die gordel was eintlik so 'n breë band gewees. En dit het eintlik 2 doele gehad. Die een doel van hierdie gordel was om daai kleed op te hou. Ek dink dit kan nogal komies wees, nee, as 'n klomp soldate vandag nie 'n behoorlike gordel het of 'n belt het, soos wat ons in Engels sê, om sy broek op te hou nie. As ons daarom mag sien wat aanhoudend sukkel om hulle broeke bo te hou, lyk dit pateties. En so het hierdie gordel dan die kleed in posisie gehou, maar dit was ook 'n breë tipe van gordel geweest, dit het dan ook die onderlyf beskerm, en dit is ook gebruik as basis vir die borsplaat, en dit het ook gedien as skede vir die swaard. So die gordel as waarheid was 'n basiese
onderdeel gewees van die soldaat van daardie tyd se wapenrusting gewees. En net so wil die Here vir ons sê, is die waarheid 'n basiese onderdeel van God se wapenrusting. En as ons kyk na die tyd waarin ons leef vandag, is daar soveel stemme, soveel menings, soveel opinies, soveel dinge wat gesê word wat ons eintlik verwar, dat jy en ek baie maal sê, maar my liewe wêreld, wat is nou eintlik die waarheid? Wat moet ek glo en wat moet ek nie glo nie? En dan kan ek vanmôre aan u verkondig, ook in hierdie tyd, hierdie postmoderne tyd waarin ons lewe, met baie stemme, daar's net een waarheid wat vasstaan. Toe ons vanmôre hiernatoe gery het, ons het van Brits af gery, is daar 'n 4-rigting stopstraat. Ek weet nie of jy al daai groot klip daar gesien het nie. En op die klip is daar geverf, Jesus die rots. Jesus my rots. Jesus is die waarheid. En hy het in Johannes 14 vers 6 gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. En in hierdie tyd sê die Here vir ons, moet ons omgord met die waarheid. Die enigste waarheid. Moet jy en ek onsself omgord met Jesus Christus. En Hanko, ook jy, wat belydenis van geloof af lê, jou omgord met die waarheid, Jesus Christus. So die gordel van die waarheid is die eerste verdedigingsmeganisme wat die Here vir ons gegee het. En dan die tweede ene is die vryspraak as borsharnas. Die vryspraak as borsharnas. En die borsharnas was eintlik 'n bedekking gewees wat die hart beskerm het. En dit is wat die vyand eintlik wil doen, die duiwel wil doen. Hy wil eintlik sy pyle op ons hart afskiet, sodat jy en ek begin twyfel of God ons werklik waar vry gespreek het. Want die duiwel, lees ons in Openbaring 12, hy is daar in die hemel gewees, en dit is hy wat ons voor God aankla dag en nag. Dit is hy wat ons laat twyfel daaraan dat God ons vrygemaak het. Dit is hy wat eintlik vir jou kom sê, maar jy is eintlik nie so belangrik vir die Here nie. Hy kyk jou heeltemal mis, want jy is so sondig en so groot mislukking, hy wil eintlik niks met jou te doen hê nie. Wil hy ons laat twyfel aan die feit dat hy ons werklik waar vry gespreek het, en wil hy eintlik graag hê ons moet onsself oorlaai met skuldgevoelens. Maar let op wat staan daar in Romeine 8 vers 33. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons, Romeine 8 vers 34. God self spreek jou vry. En jy kan daai vryspraak as borsharnas kan jy aantrek, en jy kan glo met jou hele hart dat jy in Jesus Christus die ewige lewe het. Kyk wat staan daar in Johannes 5 vers 24. Voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie onder die oordeel nie, maar het alreeds oorgegaan uit die dood in die lewe.
Besef jy wat se kragtige woorde is hierdie? Dat as jy 'n kind van die Here is, staan jy nie onder die oordeel van God nie. En God het jou so vrygespreek, dat jy nou alreeds die ewige lewe het. Jy kry nie die ewige lewe eers een dag, as jy doodgaan nie. Die dag as jy Jesus aanneem, dan het jy die ewige lewe. Nou alreeds. Is dit nie wonderlik dat ons vanmôre kan sê, maar ek kan daardie gordel kan ek aantrek, dat Jesus die waarheid in my lewe is. Ek het hierdie borsharnas, dat ek die vryspraak in Christus het. Maar die derde, wat hiervan gepraat word, is die verlossing as helm. God maak ons nie net vry nie. Hy sê dit nie net vir ons nie. Hy doen nog iets. Hy kom verlos jou. Dit wat hy gesê het, kom doen hy. Hy kom maak jou los van enigiets wat jou vashou en sonde wat jou vashou. En daar staan dan ook in 1 Johannes 5 vers 13, hierdie brief skrywe ek vir julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. God skrywe 'n brief vir jou en my, sodat jy en ek 100% seker kan wees dat ons die ewige lewe het en dat hy ons verlos het. Die gordel van waarheid, die borsharnas van vryspraak, die helm van verlossing. Nou 'n helm het die kop beskerm en die duiwel het eintlik gegaan vir die kop. En terwyl ek nou gelees het, dink ek aan myself, maar deesdae as jy cricket kyk, dra hulle hierdie kopskerms. En as daai harde cricketbal jou teen die kop tref sonder die kopskerm, het jy groot probleme. Ek dink daai kopskerm het al baie cricketspelers se lewe gered. En net so was die helm in daardie tyd vir die soldaat gewees, want dit het sy kop beskerm teen die aanvalle van die vyand. En die duiwel gaan vir ons kop. En dan het ons hierdie helm van verlossing om ons te kan beskerm. En dan die laaste verdedigingswapen is dan die geloof as skild. Nou die geloof, of die skild van geloof, was eintlik 'n verdedigingswapen wat gebruik is om die vuurige pyle uit te doof, want hulle het hierdie pyle in iets soos teer gedoof en aan die brand gesteek en dan het hulle brandende pyle afgeskiet op die soldate. En daai skild was dan 'n houtskild gewees wat met vel oorgetrek is en hulle het dit dikwels nat gemaak om die vuurige pyle uit te doof. En nou sal u verstaan, dis geweldig belangrik in sy mondering. En nou sê die Here vir ons dat die geloof is soos daardie skild. Die duiwel kom en hy skiet sy vuurpyle op ons af. En dan keer die skild van geloof dit. En geloof is so belangrik vandag. Want geloof beteken dat jy hou aan God vas. En sy beloftes vas. Die belydenisskrifte sê, geloof is 'n sekere kennis en 'n vaste vertroue, om dit te kan weet wat werklik waar saak maak. Maar dit wat jy weet uit die Bybel uit, dat jy jouself kan toevertrou aan daardie kennis. Dat jy God kan vertrou met alles, want dit wat in die Bybel staan is eintlik 'n persoon, Jesus Christus. En dat dit ons skild kan wees. Dit is die verdedigingswapens gewees. Maar daar is ook aanvalswapens, en daar is 2 van hulle, wat ek graag wil noem. Die een is die swaard van die Gees. En die swaard van die Gees, sê die Bybel, is die woord van God. Nou sal die wêreld natuurlik lag, né?
dat woorde eintlik soos 'n aanvalswapen is. Maar die woorde wat ons hiervan praat is die woord van God. En dit is 'n aanvalswapen. Want toe die duiwel vir Jesus aangeval het en versoek het, wat het hy gedoen? Telkens het hy vir die duiwel gesê, daar staan geskrywe. Hy het hom aangevat met die woord van die Here. Dit was sy aanvalswapen gewees. En jy en ek moet ook weet in hierdie tyd, as ons aangeval word, en ons geloof aangeval word, is die Bybel ons belangrikste wapen wat ons kan gebruik. Die swaard van die Gees. En dan laastens, as skoene aan, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Dit beteken dat die evangelie van vrede is soos skoene. En vir die Romeinse soldaat was skoene verskriklik belangrik. Hulle sê Julius Caesar het 'n tipe skoen ontwerp vir sy soldate, dat sy soldate vinnig beweeg het en die vyand verras het. 'n Soldaat sonder goeie skoene, veral 'n voetsoldaat, kan nie beweeg nie. En hierdie skoene aan die voete is die bereidheid om die evangelie te verkondig. Dit beteken, liewe broeder en suster, dat jy en ek, oral waar ons gaan, die evangelie sal verkondig. Maar dit lyk vir my die oomblik as ons in die kerk begin praat van, julle moet evangeliseer, julle moet mense vertel van die Here, dan is daar 'n weerstand daarteen, want mense is verskriklik bang daarvoor. Maar wat beteken die woord evangeliseer? Dit beteken niks anderste as om die goeie nuus oor te dra nie. Nou as daar goeie nuus kom na ons kant toe, en dan gebeur iets wat moois is, die eerste ding wat ons doen is, ons deel dit met die mense rondom ons. Kyk net wat so wonderlike ding het met my gebeur. En so moet ek en jy ook bereid wees om met ander die goeie nuus, die blye boodskap te deel. En dit moet spontaan deel wees van ons lewens, dat ons vir mense vertel van hierdie goeie nuus. Want Petrus en Johannes het daar voor die Joodse raad gesê, toe hulle vir hulle wou sê, maar julle mag nie oor Jesus praat nie, het hulle gesê, dit is onmoontlik om stil te bly oor dit wat ons gesien en gehoor het. Nou dit is my boodskap vanmôre, nie net aan ons katekisant wat belydenis van geloof aflê nie, maar aan die gemeente. Jy weet, as daar iets goeds in 'n gemeente gebeur, of iets moois in 'n gemeente gebeur, dan is ons vyand die eerste een wat probeer om dit te kortwiek. Hy verlustig hom in neerlaag in 'n gemeente. En hy hou glad nie daarvan as dit goed gaan in 'n gemeente nie. En die enigste manier hoe ons vyand kan aanvat, is om die wapens te gebruik wat God ons gegee het. Daar is verdedigingswapens en daar is aanvalswapens. Kom ons gebruik dit in ons diens van die Here. Amen. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Here, leer ons om ons krag en sterkte in U te vind en die volle wapenrusting van God aan te trek. En dankie Here dat U dit vir ons gee. Leer ons om dit te gebruik. Ons bid vanmôre, Here, vir Hanko wat belydenis van geloof aflê, dat hy hierdie wapenrusting sal gebruik en dat hy sal vasstaan in die geloof. Ons bid, Here, vir elke gelowige in ons gemeente, dat ons sal vasstaan
en die wapenrusting sal gebruik om die listige aanslae van die bose af te weer. Dankie Here dat ons u gemeente is en dat u daar is vir ons. Ons gaan vanmôre die nagmaal gebruik. En dankie Here dat u die nagmaal gebruik om ons geloof te versterk. Ons bid dan ook Here waar ons dan nou gaan kom by die belydenisaflegging van 'n katkisant en daarna saam nagmaal gaan gebruik, dat ons geloof ook daardeur versterk sal word. Dit alles Here bid ons